Gemeente, ons skriflesing is vanmôre uit die woord van die Here uit Galasiërs hoofstuk 3. Galasiërs hoofstuk 3. Ek gaan lees vanaf vers 1, maar ons gaan vooral kyk na vers 6 tot vers 14. Voor ons lees gaan ons net saam bid. Here, ons wil vanmôre net opnuut voor U stil word. Ja, Here, dat ons so dikwils so besig kan wees met baie dinge, maar dat ons nie altyd hoor wat U vir ons wil sê nie. En dat U ook in die woord sê, juist op hierdie een sal ek let, wat gesag en eerbied het vir my woord. En daarom bid ons ook, Here, vanmôre, dat U ook sal gee, dat ons sal hoor wat U vir ons wil sê. Dat ons ingestel sal wees, Here, dat ons inderdaad soos Samuel sal sê, spreek, Here, ons luister. Ons het so baie dinge, Here, wat ons oordink, en dat ons dikwels hierdie waarhede mis, wat van ewigheidsbelang is. En daarom bid ek, Here, dat U deur U Gees sal kom, en mag daar inderdaad vanmôre iemand wees wat smag en soek na U antwoord en na U lig. En vir wie U Gees inderdaad hierdie woord sal oopbreek, sodat hulle Jesus kan sien vir wie Hy is. Amen. Galasiërs hoofstuk 3 vanaf vers 1. Julle Galasiërs, is julle dan so sonder begrip? Weet julle verstand benevel? Jesus Christus is toch so duidelik aan julle verkondig, dat julle hom as het ware aan die kruis kon sien hang. Net een ding wil ek van julle weet, het julle die Heilige Gees ontvang door die wet van Moses te onderhou of door die evangelie te glo? Is julle dan so sonder begrip? Julle het met die Gees begin, wil julle nou in eie krag eindig? Was al julle swaarkere dan verniet? Dit kon toch nie verniet gewees het nie. Hy wat julle met die Heilige Gees toerus en krachtig onder julle werk, doen hy dit omdat julle die wet onderhou of omdat julle die evangelie glo. So was het ook met Abraham. Hy het in God geglo en God het hom vrygespreek. Julle sien dus dat die wat glo kinders van Abraham is, die skrif het vooruit geweet dat God ook mense wat nie Jode is nie sou vrygespreek as hulle glo. Daarom het die skrif al voorheen die goeie nuus vir Abraham gebring. In jou sal al die nasies geseën word. Dit is dus die wat glo, wat saam met die gelowige Abraham geseën word. Maar almal wat staat maak op die onderhouding van die wet, val onder die vloek. Want daar staan geskrywe, daar rus 'n vloek op elkeen wat nie stiptelik alles doen wat in die boek van die wet geskrywe staan nie. En dat niemand op grond van die wet deur God vrygespreek word nie, is duidelik, want hy wat deur God vrygespreek is omdat hy glo, sal lewe. By die wet gaan het echter nie om die geloof nie, maar om die daad. Want daar staan, hy wat doen wat die wet sê, sal daardeur lewe. Christus het ons losgekoop van die vloek wat die wet meebring, deur in ons plek 'n vervloekte te word. Daar staan namelijk geskrywe, vervloek is elkeen wat aan 'n hout opgehang is, daardeur kan ook hulle wat nie Jode is nie, deur Christus Jesus deel kry aan die seën, wat God aan Abraham toegesê het, so het ons dan deur die geloof die Gees ontvang, wat God beloof het. Gemeente, ons lees net tot sover uit die woord van die Here. Ons het gesien in die boek Galasiërs, skryf die apostel Paulus, aan hierdie gemeente waar hy gewerk het, en waar hy 'n gemeentes gestig het, Dit is gesien, Galasiërs is nie net een gemeente nie, maar 'n paar gemeentes. En hy het die evangelie daar gevestig en op so 'n besondere manier het die mense tot geloof gekom, soos hy in hierdie hoofstuk skrywe, dat Christus eintlik so aan hulle verkondig was en hulle hom so gesien het, asof onder hulle gekruisig. En toe Paulus weg was, weet jy vir hoe lang tyd dit weg was nie, het valse leraars ingekom, mense met 'n ander boodskap, en Paulus se hoofboodskap was, dat mense gered word,
omdat hulle in Jesus Christus glo. En hulle word geregverdig, omdat hulle glo. En toe daar een klomp mense ingekom, die Judeërs, valse leraars, soos maar altyd binnen die kerk is, en hulle het gesê, nee, geloof is nie genoeg nie. Jy moet iets bydoen, en hulle het een klomp Joodse wette weer teruggebring, en gesê, dis nodig om die wette te onderhou, en dis nodig om besny te word, anders kan jy nie verlossing ervaar nie, kan jy nie een Christen wees nie, en Paulus in hierdie brief skryf ernstig teen die mense wat hierdie leer verkondig, om vir hulle te sê, dit is nie die evangelie nie. Jy is besig om die waarheid te verlaat, en hy verdedig homself in die eerste twee hoofstukke as apostel, want hy het sy apostelskap ook aangeval, en bevraagteken sy roeping, en vanaf hoofstuk 3 en hoofstuk 4 verdedig hy dit wat hy geglo het, die evangelie van redding deur geloof. En hy sal in hoofstuk 5 en 6 dan ook uitbrei, wat is hier die vryheid van Christen wees? So in hoofstuk 3, aangrypende hoofstuk, en ek hoop dat u hierdie gedeeltes oor en oor gaan lees, en dat u kan gerus weer die preek gaan luister, want hierdie dinge moet een mens verstaan. As jy Christen is, moet jy dit verstaan. As jy wil weet wat die hart van die evangelie is, moet jy dit begryp. Jy kan met baie goed binnen die kerk bezig wees, en jy kan baie goed glo as jy wil, maar as jy nie hierdie deel van jou leven het, en dit het jou gegryp nie, en die gees het dit aan jou openbaar nie, verstaan jy nie die hart van die evangelie nie. Galasiërs herinner ons altyd aan die gevaar van een valse sekerheid. En dat die duivel voortdurend daarop uit is om die mens te versoek en om te laat voel dat as hy godsdienstig is, as hy een bietjie godsdienst in sy lewe het, as hy dan bid by sy etes, as hy een klompie groot sondes in sy lewe vermy, hy is nie soos al die ander groot sondaars nie, dat so iemand onder die idee kan wees, dat hy onder die seën van God is. Is dit nie sterk heersende denke onder baie mense nie? Ek is nie so 'n slegte mens nie, ek het 'n bietjie godsdienst, moet ook nie te veel hê nie, maar ek het hom genoeg, ek dink ek het genoeg as ek my teenoor ander mense meet, en ek doe nie klomp verkeerde dinge soos baie ander mense nie, en ek kan ook oor godsdienst praat, ek kan vooral oor die kerk praat, ek kan nie so oor Christus praat nie, maar ek kan oor die kerk praat. En Galasiërs wil vir sulke mense sê, jy moet twee keer dink, want as jy dink, dit bring jou onder die seën van die Here, dan misgis jy jouself, want eindelijk staan jy onder die vloek van God. As jy dink, dit gaan jou salig maak, staan jy eindelijk onder die vloek van die Here. Dit was die dwaling, wat hier geheers het, in die Galasiërs gemeente. Dat Paulus ook hier op niet vir hulle wil sê, daar is net een iets wat jou red, en dis geloof. Jy kan niks daarby voeg nie, geloof in Christus alleen maak jou salig. En miskien hoor ons dit nie, want ons is te eenvoudige begrip. En miskien hoor ons dit nie, want allemaal sê hulle glo, en ek sal miskien aan die einde net sê, en probeer weer verduidelik, wat is hierdie geloof? Dis die enigste manier, sê Paulus, dis nie geloof plus iets nie. Soos hierdie groep gesê het, geloof plus besnijdenis nie. As predikante wat verkondig, geloof plus die doop. Dat doop jou red. Selfs in die NG Kerk is daar predikante wat preek en sê, die doop red jou. Dis vals. Dis 'n valse leer. Dis om by die geloof in Christus iets te voeg. Soos hierdie Judeërs het gesê, geloof plus besnijdenis. Dat is anders wat sê, geloof plus, ek moet miskien in tale praat, of geloof plus die groot doop, of geloof plus dit.
Paulus sê, daar is een iets wat jou red en tot verlossing bring, en dis geloof in Jesus Christus alleen. Toe die tronkbewaarder in Filippi, in Handelinge 16, nadat Paulus hulle in die tronk gegooi is, aan die buitenkant kom, nadat die tronkdeure oopgebreek was, en hy vrou, meneere, wat moet ek doen om gered te word, sê Paulus en Silas vir hom, glo in die Here Jesus Christus, en jy sal gered word, jy en jou huisgesin. Is nog altyd Godse boodskap. Hy het dit nog nooit verander nie, en dis Paulus' argument in hierdie gedeelte ook. Dis waarom die belangrike is, ook vir jou en vir my, om die evangelie te hoor en te glo, is die grootste diens wat jy en ek aan God kan bewys. Om die evangelie te glo en te hoor, en dat het deel van jou lewe word. Die grootste diens, sê Martin Luther, wat jy aan God kan bring. En die vraag is, hoor ons dit? En doen ons dit? Ons dink ander, die kerk bestaan uit ander dinge. Maar dis wat moet gebeur. Dat jy die evangelie hoor, dat het 'n effek in jou lewe het, dat jy dit glo. En dat hierdie verlossing 'n persoonlike saak word, dit word innerlik, dit word deel van jou lewe. Dit raak jou hart aan. En Paulus het in die eerste paar verse, dit het ons laas Sondag gesien, vir die Galasiërs aangespreek en vir hulle gesê, julle eie ervaring het gewys dat God jou gered het, dat julle die Gees ontvang het, dat die Vader sy Gees en sy volheid na julle gestuur het, omdat julle glo en nie uit die werke van die wet, en nou gaan hy terug na die skrif toe, na die Bybel toe, om die Bybel te gebruik en hier baie spesifiek die Ou Testament as argument waarom God deur geloof alleen red. Hy sê in vers 6, so was dit ook met Abraham. Hy het in God geglo en God het hom vrygespreek. Hy het in God geglo en God het hom vrygespreek. Paulus het in daai tyd net die Ou Testament gehad. En hierdie valse leraars het vanuit die Ou Testament geredeneer en gesê, jy het die wet nodig en jy het die besnydenis nodig, anders kan jy nie gered word. En Paulus gaan terug na die Ou Testament en sê, nee, kyk na die aartsvader, Abraham. Julle beroep julle ook dikwels op hom. Kyk na hom. Hoe het hy in 'n regte verhouding met God gekom? Hoe het hy in 'n regte verhouding met God gekom? Jy weet, en dis die wesenlike van die Bybelse boodskap. Hoe kom 'n mens in 'n regte verhouding met God? Baie mense wonder, waarom kom jy kerk toe? Waaroor gaan dit? Waaroor is godsdienst? Die Bybel sê, die boodskap wat 'n mens moet hoor, hoe kom jy in 'n regte verhouding met God? Nie wat se godsdienst ek bedryf nie, wat se kerklike aktiwiteit het, en of ek lekker sing, of het een goeie koor is, en of daar goeie muziek is nie, maar hoekom ek as mens, wat in vijandskap teen God lewe, in een regte verhouding moet om, hoe gaan ek eendag voor hom staan, dat ek nie onder sy toren is nie, maar dat ek van hom vryspraak sal kry, hoe kan ek het ontvang, en Paulus sê, kyk na Abraham, wat het met hom gebeur? Hoe is hy geregverdig? Hoe het God hom vrygespreek? Genesis 12 vers 1 tot 4 sê, die Heer het vir Abraham gesê, trek uit jou land, weg van jou mense, en jou familie af na die land toe wat ek vir jou aanwys, ek sal jou 'n groot nasie maak, ek sal seën die wie jou seën, en hom vervloek wat jou vervloek, en in jou sal al die volke van die aarde geseën word, geseën wees, en Abraham het weggetrek, gehoorsaam aan die woord van die Here. Paulus hou Abraham voor, op 75 jaar, sê die Here vir hom, trek jou wortels uit. Vir meeste ou mense, is dit 'n traumatiese ervaring, om vir iemand op 75 te sê, verplant. En die Here sê vir Abraham, verplant Abraham, gaan na die land toe wat ek jou gaan gee. Hy sê nie eens waarheen hy moet gaan nie, of hoe hy moet maak nie, waar hy gaan eindig nie. Maar daar staan, Abraham het God geglo. Op 90
Neem die Here om uit naar buiten in die aand. Genesis 15. Daarop lei hy om uit naar buiten met die woorden: kijk naar die hemel, tel die sterren, as jy kan tel. En hy sê vir hom, so sal jou nageslag wees, en hy het in die Here geglo, en dit is hom tot gerechtigheid gereken. Op 90, 95 is onmoontlik om nog kinders te hê, en hy het geen nageslag nie, en die Here sê vir hom, Abraham, kyk, soos die sterre in die hemel, soos die sand op die see, van die see. So gaan jou nageslag wees. Daar is geen rede vir een normale mens om te glo dit wat die Here daar sê nie, maar daar staan, Abraham het God geglo en is tot hom tot gerechtigheid gereken. Hy was nog nie eens besny gewees nie, hy is eers 14 jaar daarna besny. Die wet van Moses het nog nie eens gekom nie, dit is nog nie eens aangekondig nie, dit sou eers later kom, eeuwe later. Maar hoe sê die Here, hoe is Abraham vrygespreek? Hoe het hy in 'n regte verhouding met God gekom? Hy het God geglo. Hy het hom op sy woord geneem. Hy het gepraat die Here en die Here het en Abraham het gesê, Here, ek glo dit. Ek verstaan niks daarvan nie. Ek kan dit nie begryp nie. Ek kan nie kinders hê nie. Maar u het gesê ek gaan 'n nageslag en hy het gesê, al die nasies gaan deur my geseën word deur hierdie nageslag. En Paulus sê, dis hoe hy regverdig is. Dis hoe hy geregverdig is. In 'n regte verhouding met God gekom het. Daarom sê hy ook in Romeine, en miskien denk jy, dis Ou Testament hierdie, dis nie so belangrik, dis wesenlik. As Paulus in Romeine argumenteer, hoe hy regverdig maak met hierdie geloof alleen, dan wy hy 'n hele hoofstuk, Romeine hoofstuk 4, aan Abraham. Sê, kyk na Abraham. Wie is die nageslag van Abraham? Hulle wat glo. Nie hulle is 'n Jood wat uiterlik besny is nie. Nie hulle is gered wat aan 'n sekere volk behoort nie. Hulle wat glo. Besnydenis het nie hulle identiteit bepaal, of hulle dit het miskien hulle aardse identiteit bepaal, maar nie hulle hemelse een nie. Want hulle moes tot geloof kom. Daarom sê hy ook, wie is die ware besnydenis van God? Dis nie die wat uiterlik besny is nie, maar die wat in sy harte besny is. En daarom gemeente ook vir een van my, geen uiterlike ritueel kan u red nie, en vir my red nie. U kan hoeveel godsdienst bedrywe? U kan hoe mooi oor godsdienst praat, of seremonie selfs deurgaan, daar is geen reddende funksie daarin nie, jy moet soos Abraham Godse woord hoor, en dit glo, en die besnydenis van die hart ontvang, waarvan die doop een teken is, is een teken daarvan, dis hoe jy geregtigheid verkry, dis hoe God geëer word, die Heer het gedink, omdat hulle Jode is, sal God hulle toelaat, in die hemel, gedink hulle is so goed. Baie mense kan dink, ek is Afrikaner, daarom is ek so goed, ek het 'n godsdienstige agtergrond. Gaan jou nie red nie. Gaan niks voor die troon van God vir jou beteken, as jy daar sê, jy is Afrikaner en het in 'n kerk groot geword nie. Jou nationaliteit gaan jou nie red nie. Dit kan vir jou dikwels in 'n slaap insis. Soos die Jode het staat gemaak op hulle nationaliteit. Het gedink hulle is so goed. Hulle het gedink hulle is so goed. God moet hulle toelaat. Hoe kan die Here vir hulle weier? Weet jy, sommige mense in die kerk wat ook so dink. Hy is so goed. Hoe kan die Here vir hom weier? Een van die grootste misleidings wat jy in jou lewe kan hê, dat jy dink jy is so goed. Jy is so vooraanstaande mens. Jy is so belangrik. Miskien uit jou agtergrond of wat jy is, beteken niks. Beteken niks. Jy kan nie jou pad voor God oopwerk nie. Dis wat Paulus hier sê. Jy gaan nooit goed genoeg wees nie. Vanmôre dit hoor, jy gaan nooit goed genoeg vir die Here wees nie.
Verlossing is uit genade en dit is gratis en Abraham het God geglo en sy hele leven is ook een patroon van geloof. As mens lees verder van Abraham, Hebreërs 11 vers 8 sê ook, omdat Abraham God geglo het, het hy gehoor gegee en toe God hom geroep het, hy het weggetrek na een plek toe waar hy erfdeel sou ontvang en het geweggetrek sonder om te weet waar hy sou uitkom. Hy het in die geloof gelewe. Kon nie alles verklaar nie, maar hy het God geglo. En hy was die standaard, sê Paulus, van hoe mens in een regte verhouding met God kom. Vers 8 sê, die skrif het vooruit geweet dat God ook mense wat nie jode is nie, sou vryspreek as hulle glo. Daarom het die skrif al voorheen die goeie nuus vir Abraham gebring, uit jou sal al die nasies geseën wees. Hy sê in vers 8, die Here het reeds vir Abraham die goeie nuus, die evangelie gebring. Die blye tyding vir Abraham, Abraham uit jou nageslag, sal die nasies geseën word. En hoekom? Net op een manier, omdat hulle glo. En omdat hulle sal glo, sal hulle geseënd wees. Dit is die som van Paulus' eerste argument. Dit is hierdie gedeelte, dit is die eerste argument, dit is een positieve deel. Dit is die tweede argument van vers 10 af. Is eindelijk een negatieve argument te wys dat verlossing deur geloof is en is so belangrijk. Vers 10 sê, maar allemaal wat staat maak op die onderhouding van die wet, val onder die vloek. Want daar staan geskrywe, daar is een vloek op elkeen wat nie stiptelik alles doen, wat in die boek van die wet geskrywe staan. Paulus verwys weer na die Ou Testament uit Deuteronomium uit en hy sê vir hulle drie dinge. Die een wat probeer om deur die wet een manier te kry om verlos te word, gaan staan of val by die wet. As jy probeer om deur jou goeie lewe by God aanvaarbaar te wees, moet jy weet, sterkte vir jou. Want as jy daardeur gered wil word, is die vereiste en die standaard, jy moet het volkome onderhou. Jy moet alles precies doen. En Paulus sê, dis onmoontlik. Jy gaan het nooit reg kry nie. Jy gaan nooit daarin slaag om die wet volkome te onderhou nie. En het help ook nie, jy strooi jou geloofslewe met die wet nie. Die wet vra volmaaktheid. En jy gaan het nooit bereik nie. Jy kan probeer om dinge te doen om jouself te regverdig. En jy kan tevrede wees met jou eie geregtigheid. O, en hoe Paulus nie tot daai punt gekom in sy lewe nie. Weet jy, dis die maklikste ding om 'n oortuigde sondaar na die Here toe te lei. Want hy is in nood en besef sy nood en sy sonde. Maar een eie geregtige mens is een van die moeilikste mense om na God toe te kom, want hy is genoegsaam en tevrede in sy eie goedheid. As jy so wil lewe, sê Paulus, jy gaan dit nie maak nie. Want die Here gaan eendag vir jou vra, het jy alles onderhou? En jy sal moet sê, nee, ek kan nie. Daarom sê Paulus, wat bring dit eintlik? Dit bring die vloek. Dit bring die Here se vloek oor jou lewe. Vers 11 sê, en dat niemand deur die wet by God geregverdig word nie, is duidelik, want die regverdige sal uit die geloof lewe. Jy is vervloek as jy deur die wet probeer om by die Here uit te kom. Hy haal Habakuk 2 vers 4 aan, daar is maar een manier, en dis die regverdige sal deur die geloof lewe. Dis die enigste manier. Dus lees in die bergpredikasie, hoe Jesus met die Jode ook praat, die skrifgeleerdes en die fariseers, en hy stel vir hulle standaard, hy sê vir hulle, die standaard is eindelijk, as jy by God wil uitkom, wees volmaak, soos jou vader in die hemel volmaak is.
En as jy daarna kyk, dan sê jy, ek gaan dit nooit maak nie. Hy praat by die fariseers, want hulle dink by hulle self, ons het dan die wet probeer onderhou, ons het niemand doodgemaak nie, dan sê Jesus vir hulle, jy was kwaad vir iemand, soos jy kwaad geword het, het jy jou broer vermoor. Hulle sê, ons het nooit egbreek of overspel gepleeg nie, ons is nie daai soort mense nie, maar dan sê Jesus vir as jy na vrou gekyk het en haar begeer het, het jy egbreek in jou hart gepleeg. As jy dink, jy gaan op jou uiterlike is volmaak wees soos God is, gaan jy dit nooit wees nie, en jy gaan altyd tekort skiet, en jy bly onder die vloek van God. Jy bly onder die vloek van die Here. Wat is die antwoord? Wat is die antwoord? Paulus sê in vers 13, Christus het ons losgekoop van die vloek van die wet. Deur vir ons 'n vloek te word. Want daar is geskrywe, vervloek is elkeen wat aan 'n hout hang. Hier sê Paulus is die antwoord. Hoe kan jy dan verlos word? Jy kyk na die 10 gebooie. Jy kyk na jou eie hart en jou eie lewe. Ek gaan dit nooit maak nie. Hoe gaan ek in 'n regte verhouding voor God staan? Hoe gaan ek die ewigheid binne met my lewe, ek skiet so ver te kort, ek is eintlik onder God se vloek. Hy sê, Jesus het ons losgekoop van die vloek. Dis die evangelie gemeente. Hy het op die markplein gekom, waar die slawe daar op die markplein verkoop was, en dit was elke sondaar mens. 'N slaaf van die sonde, slaaf van die duivel, onder die vloek van God, wat nie net in hierdie lewe gebind moet wees nie, maar in die ewigheid vir ewig. Hy sê, Jesus het gekom, en het ons losgekoop. Hy het 'n prys betaal. Petrus sê so mooi, omdat julle weet, dat julle nie deur verganklike dinge, silwer of goud, losgekoop is uit julle ydele lewenswandel, wat deur die Vaders oorgelewer is nie, maar deur die kosbare bloed van Christus, soos van 'n lam, sonder gebrek en vlekkeloos. Die ewigste prys, wat vir u en vir my kon loskoop, was die bloed van Jesus. Sy kruisiging, sy opstanding. En hy verwys hier na 'n teks in die Ou Testament, want hy sê, elkeen wat aan 'n kruis hang, is vervloek. In die Ou Testament was misdadigers wat gesterf het, en wat gestenig is nadat hulle doodgegooi was, is dikwels aan 'n paal gehang, en dit was die teken, hierdie mens is deur God vervloek en verwerp. En dat hierdie gedeelte sê in die evangelie, sê Jesus, was ook aan die kruis. En hy is deur God vervloek en verwerp. Martin Luther sê dit so mooi. Jesus het die grootste moordenaar geword. Hy het die grootste leenaar geword. Nie dit in sonde nie, maar in die plek van die sondaar. In ons plek het hy dit geword. Die grootste moordenaar, die grootste eie geregtige mens, het hy in ons plek geword. Dit is die enigste manier hoe ons losgekoop kan word. Dit is geen ander manier. Hyperimon in ons plek. Terwille van ons, het hy die vloek gedra. Kan jy die wet onderhou? Nee, nooit nie. Ek sal nooit kan nie. As jy probeer, is jy vervloek. Maar Jesus het dit in ons plek kom dra. Hy het ons vloek kom dra. Hy het klaar betaal. Vers 14 sê, daardeur kan ook julle wat nie Jode is, deur Christus deel kry aan die Seun van God, wat aan Abraham toegesê is. So het ons dan deur die geloof, die Gees ontvang, wat God beloof het. Die twee beloftes, wat aan Abraham toegesê is, kom deur Christus. En deur die geloof.
Julle ontvang die regspraak, die vryspraak met God. Julle word geregverdig. Julle hoor die woord, geseend is hy wie sy sondes vergewe is. En julle ontvang die belofte van die Heilige Gees. Hoe kom dit? Hoe ontvang ons dit? Deur geloof. Regverdigmakende geloof. Miskien net ietsie daaroor, wat beteken dit? Dit beteken nie net hierdie algemene stelling wat mense maak en sê ek glo nie. Het almal glo. Selfs goddelose mense glo ook. Nie hierdie geloof is geloof wat selfverloonend is. Dit is die geloof waar jy op die punt gekom het waar jy geen hoop in jouself het. Dis die geloof waarvan Paulus praat. Nie die goedkoop een wat onder lidmate en mense bestaan van, man ek glo maar nie. En dan leef jy soos jy wil en jy maak soos jy wil nie. Nie so goedkoop geloof nie. Maar een selfverloonende geloof waar jy op die punt gekom het waar jy geen hoop in jouself meer vind nie. Waar jy soos Israel is wat achterna gesit is deur Farao en jy kom by die Rooi See en daar is geen plek waar jy heen kan vlug nie. Jy kan maar net opkyk, want die dood is achter jou, die straf en die oordeel is achter jou, daar is geen plek, daar is geen hoop vir jou nie. Jou wacht net die verdoemenis en die straf vir jou, en jy weet, jy moet by God uitkom. Jy is desperaat om by God uit te kom. Moet jy dit al in jou leven gebeur? Dat jy desperaat is om by God uit te kom. Ek is so verbaas as ek sien waarmee die kerk mense so dikwels bezig is. Is dikwels nie hierdie dinge nie. Was jy al desperaat om by God uit te kom? Sê Heere, Farao is achter my, die Rooi See voor my, net u kan my hieruit help. En dat ware geloof sê, ek werp my totaal op Jesus Christus. Die enigste weg van ontvlugting is my te werp op Christus en ek eien vir my toe sy gawe, sy offer, sy dat hy in my plek gesterf het. Ek gryp dit aan. Dis my enigste hoop. Ek het geen ander plek van toevlugting meer nie. Ek soek nie meer die antwoord in my eie lewe en my eie goedheid nie. Ja, Galasiërs, laat die mens jouself deursoek. Want Galasiërs sê twee dinge. Of sê hier die belangrike ding. Jy is of onder Godse seën, of jy is onder Godse vloek. Jy is een van hierdie twee. Hy maak een scheiding, en is nie een scheiding tussen kerkmense en nie kerkmense nie. En is ook nie tussen mense wat Jesus se naam noodwendig noem, en wie dit nie noem nie. Maar dit is tussen mense wat met Christus gekruisig is. In armoede leef in hulle self en een voortdurende vertrouwe op Christus as die levende Here. Wat gesterf het aan hulle self. En aan die ander kant die mense wat nog nooit gesterf het aan hulle self nie. Wat so vol selfvertrouwe is en godsdienstige aktiwiteite, selfs morele intense lewe, om hulle self te probeer verbeter. Die een groep roem alleen in die kruis van Christus en die ander groep roem in hulle eie goedheid, in hulle eie self, in hulle eie ek. Wil jy in 'n regte verhouding met God kom? Jy kan sê, jy gaan probeer. Jy kan sê, jy gaan jou slegte gewoontes los. Jy kan sê, jy gaan meer Bybel lees. Jy kan sê, jy gaan meer kerk toe kom. Galasiërs sê, jy is onder die vloek van die Here. Maar as jy sê, ek is die ergste sondaar wat daar is. Is geen hoop vir my nie. Ek kan myself nie red nie. Ek werp my op die verlossing in Jesus alleen. Dan is jy geseend. Jy is 'n kind van Abraham, die vader van die gelowiges. Gemeente, waar staan u vanmôre?
Waar staan hier vanmorgen? Kan ik eindig met die tekst in Deuteronomium 19, 30 vers 19. Ek roep vandaag die hemel en die aarde tot getuie teen julle. Dat ik die lewe en die dood aan jou voorgehou het. Die seën en die straf. En sê hy, kies die lewe, sodat jy en jou nageslag kan lewe. Amen. Ons bid saam. Heere, ons kan nie anders as om in verwondering te wees oor die soenverdienste van die Heere Jesus nie. Dat hy in ons plek en ter wille van ons die straf gedraaid, die vloek gedraaid, zodat ons die seën van Abraham kon belewe en ervaar. Dat ons vandag en elkeen wat sê, maar ek glo in die Heere Jesus, die seën van God, sal ook een dag voor die troon van God kan staan. As geseend is, in een rechte verhouding met God, want hy alleen het het moontlik gemaak. Heere, dat ons levens so gevuld sal wees met de liefde vir u en de toewijding aan u tot eer van u naam. Amen.